Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Psalm 68 vers 20: Geloofd sy die Here. Dag na dag draai ons. God is ons heil. Sela. Daar is 'n woord aan die einde van hierdie vers wat die meeste mense verbylees. Sela. 'n Woordjie wat baie in die psalms voorkom, wat iets beteken soos stop, sit die boekrol neer en laat dit wat jy nou gelees het insink voordat jy aangaan. Dawid het dit opsetlik hier ingesit omdat dit wat hy sopas geskryf het nie iets is wat jy teen 'n normale leestempo mooi sal inneem nie. Geloofd sy die Here. Dag na dag draai ons. Dag na dag. Met ander woorde, daagliks. Elke 24 uur. Sonder versuim, sonder om te wag dat jy dit raak sien of dankbaar is of dat jy dit enigsins verdien. Hy dra jou elke liewe dag. Meeste van ons wat vandag na hierdie boodskap luister, het 'n maaltyd beskikbaar sou jy honger word. Ons het gisteraand in 'n huis met 'n dak oor ons kop geslaap. Ons het toegang tot skoon water met net die draai van 'n handvatsel. Ons het 'n foon wat ons binne sekondes met feitelik alle menslike kennis kan verbind. Sela. En dit is net die materiële. Nie eers om te praat van die geestelike nie. Sy genade wat vanoggend nuut was, die genade wat gister se foute bedek het, die Heilige Gees wat by jou is oral waar jy gaan, die gebede wat beantwoord is wat jy al lankal van vergeet het, die toegang wat jy tot God self het op enige oomblik deur gebed, die belofte dat niks in die hemel of op die aarde of onder die aarde jou van sy liefde kan skei nie. Ons leef in 'n wêreld waar mense kronies ontevrede is. Vir baie is daar altyd 'n rede om nie dankbaar te wees nie. Die teenmiddel is Sela. Dit is die doelbewuste besluit om net vir 'n oomblik te stop en na te dink oor wat God jou reeds vandag, hierdie week, hierdie jaar en in hierdie leeftyd mee geseën het. Hy het nie opgehou om jou dag na dag te dra nie. Hy sal ook nie môre ophou nie. Stop net vir 'n oomblik. Jy het meer as genoeg rede om dit te doen. Here, ek was so gefokus op wat ek nie het nie, dat ek dit misgekyk het wat U my elke liewe dag mee seën. Vandag kies ek om te stop, om raak te sien, om opreg dankbaar te wees, nie omdat alles perfek is nie, maar omdat U getrou was op maniere wat ek elke dag as vanselfsprekend aanvaar. In Jesus naam, amen.